Mei. Ons volg die volmaakte voorbeeld. 1 Mei. Christus die volmaakte voorbeeld vir die jong mense. Hy het geheel en al op goddelike krag vertrou. Jesus het toe geantwoord en vir hulle gesê: Voorwaar, ek sê vir julle, die Seun kan niks uit homself doen, tensy hy die Vader dit sien doen nie. Want alles wat hy doen, dit doen die Seun ook net so. Johannes 5 vers 19. Jesus is die volmaakte voorbeeld, en dit is die plig en voorreg van elke kind en jong mens om die voorbeeld te volg. Laat kinders onthou dat die kind Jesus die menslike natuur op hom geneem het, dat hy in die gelykheid van die sondige vlees was en deur die Satan versoek is, net soos alle kinders versoek word. Hy kon die versoeking van die Satan weerstaan, omdat hy hom op die goddelike krag van sy hemelse Vader verlaat het, hom aan sy wil onderwerp en al sy bevelle gehoorsaam het. Hy het sy Vader se verordeninge, voorskrifte en wette onderhou. Hy het God voortdurend om raad gevra en het sy wil gehoorsaam. Dit is elke kind se plig en voorreg om in Jesus se voetstappe te volg. Dit sal die Here Jesus behaag as die kinders hom om elke geestelike gawe vra, al hulle moeilikhede en beproewings na die Heiland bring, want hy weet hoe om kinders en jong mense te help, omdat hy self 'n kind was en eenmaal al die beproewings, teleurstellings en moeilikhede ondervind het wat kinders en jong mense oorval. God se belofte geld net soseer vir kinders en jong mense as vir volwassenes. Wat God ook al beloof het, kan die kinders gerus vra dat die Here dit vir hulle moet doen, soos hy dit vir Jesus, sy enigste seun, gedoen het toe hy as mens van God die dinge gevra het wat hy nodig gehad het. Elke seëninge wat die Vader vir volwassenes voorsien het, het hy deur Jesus Christus ook vir kinders en jong mense voorsien.